Goeiedag almal, dis Manny van Bloemfontein, dis Sondag die 2 Januarie 2022, ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport. Die hoofopskrifte van die rapport. Rapport wens sy lesers 'n gelukkige nuwe jaar toe. De Kok, konflik met KSA het 'n rol gespeel. Spanlede voel raad sien net om na sy eie belange. Rybewyse, fiasco gaan jou sak ruk. Honderde duisende bestuurders gaan 'n nuwe jaar sonder 'n rybewys binne, omdat die land se enigste masjien wat die rybewyse vervaardig, gebreek het. Boonop wil die departement van vervoer hê dat alle bestuurders wie se lisensie die afgelope paar maande verval het, R90 opdok vir 'n tydelike rybewys. 'n Uitgawe wat glad nie nodig sou wees as die departement jare gelede al aan waarskuwings gehoor gegee het dat die 20-jarige oue dinosaurus van 'n masjien op sy laaste bene is nie. Die DA gooi wal teen beskuldigings dat hy sy ondersteuners in die Kaapse vlakte versaak nadat hy 'n kontrak gekanselleer het vir 'n haalbaarheidsstudie oor die oorname deur die stad van Metrorail se sukkelende treindiens. Die DA het in die aanloop tot die onlangse munisipale verkiesing op die landpale verkondig dat hulle bykomende magte van die nasionale regering wil oorneem om treinvervoer en polisieering te verbeter. Die nuwe speaker van die Mangaung Metro Raad is die nuwe jaar in met die swaard van 'n polisieondersoek oor haar kop. Stefanie Lokman is in September gearresteer nadat die benoemingsproses vir 'n ANC-verkiesingskandidaat in wijk 16 in Heidedal in Bloemfontein in chaos ontaard het. 'n Saak van saakbeskadiging is teen Lokman en Norman Lou, 'n senior lid van die ANC-tak in Heidedal ingedien nadat 'n markiesstem waar die verkiesing van kandidaate vir wijk sou geskied platgetrek en beskadig is. Die eerste gedeelte van waarnemende hoofregter Raymond Zondo se verslag oor staatskaping word Dinsdag aan president Cyril Ramaphosa oorhandig en dit sal so gou as moontlik bekend gemaak word. Die dokument was voor die naweek al gereed, maar die oorhandiging is uitgestel uit respek vir die staat oor rou oor die afsterwe van emeritus aartsbiskop Desmond Tutu. Die oorhandiging sal nou Dinsdag in die Uniegebou plaasvind. Die verslag sal so gou as moontlik daarna gepubliseer word, het Mondle Gongubele, minister van die presidentsie, Vrydag bekend gemaak. Op 87 jaar oud staan Minshaw reg om as aanbieder van die musiekprogram voor die kameras in te skuif, as waarskynlik die oudste aanbieder nog op Suid-Afrikaanse televisie. Sy is die aanbieder van 'n splinternuwe program wat legendes vereer en wat van 24 tot 28 Januarie in die ateljee in Johannesburg opgeneem word. Shaw sê sy wou stilletjies uit die kolle verdwyn, maar die noodlot het ander planne gehad. Haar bestuurder en geestelike seun van die afgelope 14 jaar, Sean Mynard, het haar in 2015 genader om haar biografie te skryf. Die biografie, Sprokie van 'n liefling, is in 2019 gepubliseer. Madiba was die vader van ons demokrasie, maar aartsbiskop Desmond Tutu was die geestelike vader. Met die woorde het president Cyril Ramaphosa gister in die St. George's Kathedraal in Kaapstad hulde gebring aan die gestorwe geestelike. Hy het gesê, met die term reënboognasie wat Tutu geskep het hy aan die mense van die nuwe Suid-Afrika die grootste geskenk gegee, hoop en vergifnis. Dit is net enkeles onder ons, rare siele, wat die status van globale ikoon in 'n leeftyd bereik. Hy het sy lewe gegee vir die saak van vryheid, 'n nederige en dapper mens wat uitgepraat het vir die verdruktes, die vertraftes en lydenis
het Ramaphosa gesê. Gaan hulle ons nou skiet? Dis wat die beangste Nalene Lombard vir haar kerel Pieter Lamont gevra het toe die blouligkapers hulle uit hul motor laat klim en in die veld laat lê het. Al wat jy dink is hulle gaan jou nou doodmaak en net daar los, het Lombard die afgelope week by hul huis in Russiewil in vereniging vertel oor hul ontbering voor verlede Sondag. Die kapers het die paartjie en 'n 15-jarige familielid egter lewend in die stik donker agtergelaat, na wat sou hulle later by die polisiekantoor hoor blykbaar die 50ste kaping binne 'n jaar op die stuk pad was. Die 3 stuks was op 19 Desember op die pad terug van Richards Bay, waar hulle saam met vriende by die nasionale ovaalbolrenne kampioenskappe was. Omstreeks 20:00 die aand het Lamont met hul wit Toyota Legend 50 dubbelkajuit bakkie 'n motor op die N3 tussen Warden en Grootvlei verbygesteek. 'n Kar agter my het so gery dat ek moes uitswaai. Toe gaan 'n blou lig agter ons aan. Sekondes voordat 2 mans in 'n blou uniforms weerskante van die kajuit verskyn het Lombard en Lamont gesê, ons moet nou net seker maak dat dit die regte polisie is. 'n Gebrek aan ligsteen en die totale afwesigheid van die Suid-Afrikaanse lugmag is besig om die lewens van Suid-Afrikaanse soldate in Mosambiek in gevaar te stel. Militêre kenners sê, as Suid-Afrikaanse spesiale magte die rekkies in Mosambiek die militêre hulpmiddele gehad het wat hulle nodig het, kon die dood van Korporaal Tebogo Radebe verhoed gewees het. Radebe het verlede maandag in 'n skermutseling met islamitiese ekstremiste in die noorde van Mosambiek gesneuwel. Hy was 'n lid van die gesamentlike mag van die Suid-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap wat tans in Mosambiek ontplooi is om die ekstremiste in die land se noordelike Cabo Delgado provinsie te beveg. Die geleentheid om aan die hoof te staan van die Wêreldgesondheidsorganisasie, die WHO, se span wat moet vasstel waar die COVID-19 pandemie vandaan kom en hoe om toekomstige pandemies te keer, is vir haar die hoogtepunt van haar loopbaan, sê professor Marieke Venter van die Universiteit van Pretoria, wat pas in die rol aangestel is. Sy lei 'n groep van meer as 25 internasionale kenners van die WHO se wetenskaplike raadgewersgroep oor die oorsprong van die nuwe patogene. 'n Jong bevolking, kudde-immuniteit weens 'n hoë infeksiekoers, die oorheersing van die minder dodelike Omicron variant en warmer weer. Dit is die vernaamste redes hoekom minder mense in Suid-Afrika nou aan COVID-19 sterf of daarvoor in die hospitaal opgeneem word as in die vorige golwe. Dit is ook hoofsaaklik hoekom die inperkings hier nou baie ligter is as in ander lande, waar die gesamentlike impak van Omicron en Delta druk op gesondheidstelsels plaas, sê Dr. Kloete van Vuren, hoof van interne geneeskunde by 3 Militêre Hospitaal in Bloemfontein. Daar was die afgelope jaar aansienlik minder tugverhore vir leerlinge by skole as in 2020, maar veral aanlyn afknouery is steeds 'n probleem. Selfs laerskoolkinders stuur vir mekaar nakfoto's, sê Marius Botha, 'n konsultant wat tugverhore namens skole hanteer. In 2021 is 300 verhore gehou, minder as 1/3 van die 960 in 2020, met die kinders wat meestal beperk was tot 50% by die skool en 50% by die huis, het ons duidelik die uitwerking daarvan op dissipline gesien, sê Botha. Die Nasionale Raad van Dierebeskermingsvereniging dring aan by die Kreerwiltuin om die visse in 'n glastank in Skukuza vry te laat, omdat dit reg en eties sal wees. Die NRDBV het onlangs gesê, hy probeer al langer se jare antwoorde kry oor waarom daar visse in 'n glastank in Suid-Afrika se grootste natuurpark, as die park se doel is om diere vry te laat loop in hul habitat. Die raad het in 20 Desember 2020 geklag oor die vistank ontvang. Toe het die lang prosedure begin om sy kommer uit te spreek oor die tank met kirpers en ander visse by die ingang van Skukuza kwekery van inheemse plante.
Hy sal die dag van teens Jordaan se dood nooit vergeet nie, sê Solly Tsitsa, vir die laaste bykans 2 dekades die sanger se handlanger, helper en bra. Jordaan is op 17 November van jaar aan leukemie dood en Tsitsa, 47 jaar oud, is steeds in rou. Teens wou nie hê ek moes hom meneer of baas noem nie. Hy het gesê, Solly, as jy my roep, moet jy bra roep. Teens was my bra, sê Tsitsa. Hy bly vereers nog aan in Jordaan se huis in Pretoria, saam met die sanger se 2 honde. Troy is die groote, die ander een die jakkals. Is bietjie bang vir mense, vertel Tsitsa by die huis. Ons het mooi na mekaar gekyk. Ek het hom met baie dinge gehelp. As ek probleme gehad het Teens nooit nee gesê nie. Selfs al moes hy hier en daar met geld help, wat hy gesê het, hy gaan aftrek. Sy oë blink, hy het nie altyd die geld afgetrek nie. Stakings is so deel van die salarisonderhandelinge dat daar 'n stakingsseisoen verwys word wat jaarliks van ongeveer Mei tot September strek. Die stakings het egter weens die impak van COVID-19 sedert 2020 begin afneem, wat meebring dat dit populistiese vakbonde se sogenaamde post-konsensus onderhandelingsstryd ontwrig is. Die post-konsensus onderhandelingsstyl is 'n posisionele onderhandeling-styl wat minimum beweegruimte vir konsensusbereiking bied tot stakings lei en met 'n wen-verloor uitkoms ten doel. In die arbeidsverhoudinge omgewing het die post-konsensus-styl begin voorrang geniet as 'n uitvloeisel van die Marikana voorval in 2012 en studente se feesmas vol optrede en onbuigsaamheid wat as aspirasie vir populistiese vakbonde gedien het oor suksesse wat behaal is. Die legendariese Suid-Afrikaanse cricketspeler Gary Kirsten het sy belangstelling uitgespreek om Engeland se afrigter te word, maar daar is 'n voorwaarde. Hy wil slegs as toetsbreier aangestel word. Engeland se toetsspan bevind hom in 'n donker plek met die reeks om die as verlore nadat Australië die eerste 3 toetse oortuigend deur gewen het. Weens die gesukkel word druk bespiegel oor die toekoms van Chris Silverwood, Engeland se afrigter. Silverwood en Kirsten om die Engelse breierspors uitgestof toe hy in 2019 aansoek gedoen het. Toe het Silverwood se PowerPoint voorleggings volgens die berigte vir hom die pos gekry. Maar nou, met 3 toetse agter die rug en die 4de van 5 wat van 'n Woensdag soos berig voor Engeland lê, is Silverwood onder druk om sy pos te behou. Suid-Afrika se genielde weleers en sy navigator Dennis Murphy, Toyota Gazoo Racing, spring vandag se eerste skof van die Dakar veldtydren 8ste weg, nadat hulle tyd van 11 minute en 46 sekondes in die voorren oor 19 km by Hail in Saudi-Arabië aangeteken het. Nasser Attiyah en Matteo Baumel, Toyota, was die vinnigste, gevolg deur Carlos Sainz en Lucas Cruz in 'n Audi. Suid-Afrika se Brian Baragwana, Leon Creamer, Century Racing was die 4de vinnigste met die Suid-Afrikaanse span van Henk Lategan en Brian Cummings, Toyota 5de. Die Afrikaanse Hoër Seunskool van Pretoria het sy 3de kaptein van die Suid-Afrikaanse skole cricketspan opgelewer met die aanwysing van Skalk Engelbrecht as aanvoerder van die nasionale skolespan. Die ander 2 afie-aanvoerders is die voormalige Protea Jacques Rudolph in 1999 en François Leclus in 2004. Engelbrecht se rolmodel is die voormalige Protea kaptein Faf du Plessis wat self ook 'n oud affie is. Ek het na die paar goeie vertonings gehoop dat ek in die Suid-Afrikaanse skolespan ingesluit sou word, maar ek het nie verwag dat ek die kaptein sou wees, het Engelbrecht gesê nie. Die Boland Rugby Unie het 'n skikking met sy voormalige afrigter Randall Modiba bereik nadat hulle by die Kommissie vir Versoening, Bemiddel en Arbitrasie die K4BA verklaar het omdat hy onregmatig afgedank is. Modiba en die BRI het die skikkingsooreenkoms kort voor Kersfees aangegaan nadat die vakbond Sports Employees Unite SEU sy afdanking teengestaan het. Modiba
het aangevoer dat hy eers vir 'n termyn van 2 jaar aangestel was vir die tydperk van 2017 en 2018, maar dat dit in Januarie verleng is met 'n bykomende 34 maande tot Oktober 2021. Cricket Suid-Afrika se ondersoek na Graeme Smith en Mark Boucher sal straks nie voor die middel van die maand begin nie, aangesien die meeste advokate waarskynlik nog met vakansie is. So sê Poletsi Moseki, KSA se waarnemende uitvoerende hoof, maar Moseki het bygevoeg dat KSA nie wil sloer nie en spoedig daarmee wil begin. Dit is die terugvoering wat ek van die raad afkry, is my persoonlike mening, sê Moseki. Smith, direkteur van cricket, en Boucher, die nasionale afrigter, is die enigste 2 hoë-profiel persone wat in advokaat Dumisa Nsebeza se tussentydse verslag oor rasse vooroordele uitgelig is en teen wie daar moontlike optrede verwag kan word. Die Stormers het hul COVID-19 voorsorgmaatreëls verskerp om te probeer voorkom dat die Omicron variant wat tans onder Europese spanne in die Verenigde Rugby Kampioenskap moles maak, die Kaapse span ontwrig. Met die pandemie het verskeie spanne platgetrek en met wedstryde wat dus uitgestel moes word, het die Stormers se breier John Dobson aan rapport bevestig en hy gaan strenger wees met die toets van Stormers spelers. Die Omicron variant het ons omgewing onder stres geplaas met toetsing wat verhoog is. Die spelers en bestuur is meer versigtig, het Dobson gesê. Die spanning tussen die Proteas en die Raad van Cricket Suid-Afrika is by kookpunt, met die span wat voel dat hulle die afgelope jaar by verskeie geleenthede van die wolwe gegooi is. Talle lede van die Protea groep voel boonop die raad sien net om na sy eie belange en dat KSA nie die span sy grootste finansiële bate prioritiseer nie. Die opvatting lei dan daartoe dat lede van die groep hul eie belange begin vooropstel. So het rapport by verskeie bronne verneem na Quinton de Kock se skokuittrede uit toetskriket. Dit is al vir vandag. Ons sien mekaar môre weer. 'n Mooi dag vir julle.